Honourable Chairperson, Honourable Minister, Deputy Minister, fellow members, and also members of the public, the Freedom Front fundamentally understands the need for transformation in ownership in the mining sector in South Africa, because when our ancestors had to move to the urban areas of South Africa after the devastation of the Second Anglo-Boer War, we met a very hostile area dominated by British-aligned, empire-orientated mining houses. We found a hostile environment to which we had to respond in some way. And it was very soon that we realized that we had to respond by getting our part of the ownership. And to that end, Cook Sisters were sold, coin layings were held in many different, modest ways. Ordinary people pooled their resources, their shillings and their pennies, to get a part of the mining sector of South Africa, and within a few decades, Federale Mynbou was part of the South African mining sector. Also, there was a namesake of mine, which is not family, Wynand Boshoff, who started a mining empire by brushing off the dust from worked out mines into little bins, and then beneficiating that to sellable gold. That's the first fully Afrikaans-owned mining company in the South African history. It was done from the bottom up. We understand that it's necessary. We think there are ways and means to do it in a sustainable and a viable way. If we look at mynbou in South Africa, en ek gaan nou oorslaan na Afrikaans in die gees van dekolonisasie, dan kan ons sê Suid-Afrika is nie eintlik 'n land nie. Dit is 'n ryk, en dit is 'n mynbou gesentreerde ryk. Dit is 'n ryk wat verskillende wêreldwye belange getrek het op grond van sy minerale rykdom. Daardie ryk van Suid-Afrika het van die Britse ryk oorgegaan na Afrikaner ryk, tans na ANC ryk. En elkeen van hierdie groepe wat die ryk van Suid-Afrika oorgeneem het, het die mynbou van Suid-Afrika gebruik om 'n spesifieke elite te bevorder. Vandag is niks anders nie. Ons het nie 'n neutrale stelsel wat vandag inkom nie. Ons het 'n nuwe elite wat homself deur die mynbou verryk. Ek dink ook dat dit belangrik is om in Suid-Afrika na twee verskillende soorte mynbou te verwys. Aan die een kant is daar die diepskag mynbou wat geweldig kapitaalintensief is en wat eintlik dit is waarvoor Suid-Afrika wêreldwyd bekend is. En dan is daar delwery wat deur gewone mense gedoen word, wat eintlik amper soos 'n jagter-versamelaar ekonomie kan wees, waar mense doodgewoon waardevolle goed wat in hulle omgewing voorkom bymekaar maak, dit verkoop en dit vul hulle inkomste aan. Hierdie plaaslike groepe word in baie gevalle benadeel of deur regeringsbeleid, soos die Griekwas by Gongong naby Baklie Wes, wat sê dat daar nou ander mense is wat hulle voorvaderlike grond ontgin, dat hulle eintlik op 'n onregverdige manier daarvan weerhou word, en dan ook die gemeenskappe aan die Noord-Kaapse Weskus, wat in verskillende tye deur verskillende groepe, maar veral deur die kunsmatige skaarste wat geskep is deur die firma De Beers, aan bande gelê word in die aanvulling van hulle persoonlike en hulle huishoudelike inkomste. Nou, die staat se rol in die mynbou is eintlik baie beperk, want mynbou is een van daai goed wat soveel geld genereer, dat die privaat sektor sommer self die belegging doen. Dis nie soos wetenskap en tegnologie en hoër onderwys wat die staat moet instaan nie. Die probleem is natuurlik dat die staat verskillende belange moet beskerm, byvoorbeeld die omgewing, die werkers, die hele res van die bevolking, en kan ons sê ook toekomstige geslagte. Die probleem is dat dit ongelukkig nie baie doeltreffend gebeur nie. Ons mynwater is ernstig besoedel, en wat ernstig, nie ernstiger is, nie eintlik minder ernstig, maar is verskriklik ernstig, is dat belegging in die mynbousektor ook nie meer gebeur nie. Honorable member, your time is up. The next I've got 40 more seconds. seconds, yeah. 40 seconds is a lot to me. Thank you, Madam Speaker. Wat ek wil sê om jou af te sluit, is dat belegging in die mynbousektor word gekeer
deur 'n beleid. Daardie beleid is swart ekonomiese bemagtiging. Dit behoort eintlik connected economic empowerment genoem te word. En dit word gekeer deur die mynbouhandves wat ons in Suid-Afrika het. In belang van al die mense van Suid-Afrika dring ek by die minister daarop aan dat ons die handves afskaf en dat ons mynbou toeganklik maak vir die gewone mense, sowel as vir die groot korporasies wat beleggings wil doen in belang van die hele land. Baie dankie.